So wat sê dit vir ons? Jy moet by God se woord uitkom. Jy moet by God uitkom om vrug te dra. As jy iets nuuts soek in jou lewe en jy weet nie waar jy is nie, begin dit onder, begin in die stilte plek waar jy en God is. Ons kan hier so lekker ons hande opsteek, ons kan God prys, alles. Maar wat doen jy in die stilte voor enigiemand opstaan? Wat is jy besig om te doen? Luister jy na God? Is jy besig om hom te soek? En ek wil vir jou sê, nie mismoedig raak nie. Nie mismoedig raak as jy niks sien nie. Want baie keer, ons moet God vertrou in die diepte van ons lewens. Want baie keer sien ons nie verandering nie, ons beleef nie verandering nie. Maar God vra vir ons, vertrou my.